Vrystaat nie. So as daar enige van julle is wat vanaand hier ingeskakel het uit die Vrystaat uit, wil ek net sê ek kry julle baie baie jammer en ek is so bly ek bly nie daar nie, want ek kan nie die minus temperature so lekker hanteer nie. Hier in Limpopo, kyk, as dit 2 of 3 grade is, dan voel ons asof ons gaan vries. Ons kan nie die minusse hanteer nie. Baie baie welkom. Ek is so bly julle het saam met ons ingeskakel. Ons gaan 'n baie interessante aand hê vanaand. 'n Hele nuwe deur gaan vir jou oopmaak vanaand. Nou, ons is die A-span en ons is net 'n digitale, normale klompie digitale familie. Ons het almal mekaar geleer ken in die aanlyn wêreld en ons het 'n familie gevorm en jy's ook welkom om te kom saamskakel. Inteendeel, jy's sommer van vanaand af deel van ons familie. Maar ietsie wat ons doen, is ons bid altyd saam voordat ons begin. So as dit oukei is met julle, kom ons sluit gou die oë. En dan sê ons net vir Vader dankie vir hierdie geleentheid gou. Dankie, Vader, vir nog 'n dag, Vader, wat amper verby is en dat ons vir die laaste stukkie van hierdie dag met mekaar kan kuier en vanaand kan gesels oor hoe om families sterker te maak, Vader. Vader, ons weet dat dit op u hart is, want u het die familiestruktuur saamgestel vir liefde. Alles vir liefde en vooruitgang en oorvloedige lewe, Vader. Maar daar is so baie families wat vandag swaar kry, Abba Vader. En ons vra vir elke persoon wat hier is vanaand wat antwoorde soek en 'n oplossing soek, vra ons dat U deur die Heilige Gees vir hulle wysheid en insig sal gee wat om te doen in hulle familiesituasie om daai probleme op te los sodat daai oorvloedige lewe kan kom, Vader. Ons bid dit alles in die almagtige naam van Jesus. Amen. Dis 'n hele hierdie gaan oor familie. So ons gaan vanaand vir julle wys hoekom kies 60 700 families reg oor die wêreld 'n program vir meer tyd vryheid en vir finansiële deurbraak. Nou, daar's 'n spesifieke program reg oor die wêreld. Nou, Michelle O'Neil het dit geskep in September 2022. En dit is die Legacy Builder program. Sy leer vir jou 'n eenvoudige stap vir stap proses. Dis 'n 2 ure werksdag as gevolg van outomatisering, want onthou, het julle gesien, die hele wêreld is besig om aanlyn te gaan. Die hele wêreld. Gister sit ek in 'n Google meeting met iemand anderster en gesels. Dis 'n aanlyn meeting soos hierdie ene en terwyl dit gebeur, sien ek my foon flikker en ek sien daar's iemand by die plaashek. En ek maak sommer gou die plaashek oop van my selfoon af. Ek druk net 'n knoppie op my foon en dan gaan die hek oop daarvoor. Ek meen, julle, die wêreld is besig om digitaal te gaan, nê? Ons skakel ons alarmstelsels ook aan met ons fone. Hier op die plaas, ons het 'n drukpomp, want ons het boorgate en ons doen self ons water en ons het 'n stelsel geïmplementeer om daai met 'n drukpomp om die water vinniger te laat vloei en ek skakel hom aan en af met my selfoon. So jy kan nie meer ons, alles word geautomatiseer en jy kan dit gebruik om inkomste te genereer. Nou, 60 700 mense reg oor die wêreld gebruik 'n stelsel en ons gaan vanaand vir jou hierdie stelsel wys. Dis hoe mense nou hulle drome bou en hulle familie sterker maak. So vanaand gaan ons gesels oor wat is die Legacy Builder program wat Michelle geskep het in September 2022. Dit was net na COVID. En onthou jy, in COVID het ons almal vasgevang in ons huise en ons kon nie uitgaan om te gaan werk nie en baie mense het gesoek vir 'n oplossing aanlyn. Want die een ding of twee goed wat ons gehad het in daai tydperk was, ons het Wi-Fi gehad en ons het selfone en laptops gehad. So dis iets waarmee ons kon werk en dis deel van die geboorte van die Legacy Builder program. So hoekom is dit die veiligste besigheidsmodel in die mark op die oomblik reg oor die wêreld? Ons gaan vanaand gou vir jou wys wat maak dit so veilig vir jou familie. Nou, Michelle het sy het in ons klaskamer geskryf en ook in 'n wêreldwye webinar het sy gesê, "The wave is here." Daar's 'n golf wat besig is of wat nou net ontstaan het en dit is die global e-learning and digital product economy. Hy's besig om te ontplof en dit is soos 'n groot golf en as jy 'n branderplank het, as jy 'n branderplank, 'n selfoon, Wi-Fi en 'n rekenaar het, dan gaan jy hierdie golf saam met ons kom ry, want hy is amazing. So op die oomblik is dit 'n 420 biljoen dollar industrie, nê? Nee? Dis die markgrootte in 2026, maar teen 2030 gaan dit 'n 1.2 triljoen dollar industrie word. So as jy wil weet waartoe gaan al die geld gaan, waar gaan die geld vloei, dis waar dit gaan wees. Hoekom? Ek gaan vir jou wys hoekom. Al hoe meer families koop nou op 'n daaglikse basis digitale programme aanlyn as ooit vantevore in die geskiedenis. So dis die regte tyd vir jou familie om nou betrokke te raak, want nou is 'n wonderlike geleentheid om te begin. Want dis die begin van hierdie golf wat al hoe groter en al hoe groter gaan word. En kyk al, teen 2030 is dit 'n 1.2 triljoen dollar industrie en as jy nou begin, is jy teen daai tyd goed opgestel. So ek wil julle gou verduidelik, my man François, hy dien kragopwekkers en nou met die dieselpryse, onthou julle die dieselpryse het so verskriklik opgegaan. Nou hy het voertuie op die pad, al daai kragopwekkers, baie van hulle werk met diesel en dis voertuie wat op diesel hardloop en daar gaan die dieselprys. En dit het actually sy besigheid se inkomste baie lelik geaffekteer. En in daai tyd sê hy vir my, net jy is so bevoorreg, want jy werk aanlyn, maar jy het nie uitgawes nie en die dieselprys pla jou glad nie, terwyl ek my naels kou die hele dag deur daaroor. En dis hoekom al hoe meer mense 'n inkomste soek aanlyn, want dit is makliker. So kyk gou-gou hierso, kan jy jou indink? Jy verdien $900 met een transaksie. Een transaksie. Nou dis amper R15,000 in Suid-Afrika, nê? Nee? So droom saam met my gou. Jy verdien 'n $900 in een dag. Jy werk net 2 ure 'n dag van enige plek af in die wêreld, want jy gaan net jou foon en wifi gebruik dan en wanneer 'n laptop. So jy kan werk waar jy wil, wanneer jy wil. Jy het die vryheid om te reis, jy het die vryheid om die lewe te geniet en jy kan tyd saam met jou familie spandeer, want jy kan by jou familie werk met jou selfoon en jou wifi. Jy ontsnap die rat race, want jy is jou eie baas, jy werk teen jou eie pas. Nee, jy is in beheer van jou geld sake en jy bou 'n 6-syfer inkomste, want onthou nou, as jy $900 verdien met een transaksie, dis R15,000 met een transaksie. As jy 6 sulke transaksies het, het jy amper R100,000 gemaak vir die maand. En dit van jou selfoon af. En dit is wat ons noem vryheid. En dit is presies hoekom die digitale wêreld besig is om te ontplof. Dis hoekom mense hierdie geleentheid wil aangryp in plaas van om te gaan soek vir 'n office job waar hulle R10,000 'n maand gaan verdien. En dit is wat die Legacy Builder program vir jou kan doen. So al wat jy nodig het is 'n selfoon, wifi en 'n rekenaar en die Legacy Builder program. Dis al wat jy nodig het. Nou dit leer vir jou daai eenvoudige stap vir stap proses in daai 2 ure werksdag. Nou bou jy jou droomlewe om jou familie. En dit was Michelle se plan. Dis wat sy wou gehad het, want sy is daai mamma met baie kinders wat nie 'n oomblik weg van hulle af nie. Sy sê altyd, "I wanted to make memories with my children and I wanted to earn while I'm doing it." Nou dis hoe jy jou familie bou, as jy daar is vir hulle, jy het genoeg geld om daar te wees en jy kan by hulle geld maak. So dis 'n hele stelsel met alles wat jy nodig het. Letterlik alles wat jy nodig het en ek gaan nou vir jou wys hoekom ek so sê. So tegnologie op die oomblik is vir alle ouderdomme, nê? Dit is nie meer net vir die jong mense nie. Kyk, die ou mense is nou net so erg oor hulle tegnologie. My ma is 77 jaar oud. Sy was nou siek. Raai wat het sy vir omtrent 3 ure op 'n slag gedoen? Sy het heeltyd TikTok video's gekyk. En sy is 77 jaar oud. En die kinders is mal oor tegnologie. So dis die toekoms. En ons gebruik nou digitale goedere om ons lewens te vergemaklik, nê? Dis 'n digitale ontploffing. Oral waar jy gaan, het almal een of ander toestel in hulle hande. Of dit nou 'n iPad, wel meeste van die tyd is dit 'n selfoon of 'n laptop is. En almal wil aanlyn geld maak, want dis makliker. Dis makliker. Dis baie makliker om aanlyn geld te maak as om elders anders in 'n grys kantoor te gaan sit. En almal wil hierdie doen, want in Suid-Afrika verdien jy in US dollar. En dis hoekom dit nou so opwindend is om hierby betrokke te raak, want die US dollar is altyd sterk. En op hierdie stadium was 1 US dollar R17.12. Hy was nou was hy R16, ek dink 38 of so iets gewees. Die punt is, hy's altyd sterk. Altyd, altyd. So in Suid-Afrika, as jy in US dollar verdien, gaan jy baie verder kom met jou geld. Nou, jy verdien sonder om vir 'n baas of 'n maatskappy te werk. Oh my word. Ek het vir jare gewag vir hierdie ene, julle, want ek het niks daarvan gehou om vir 'n baas te werk nie. Sonder tradisionele maandelikse uitgawes. As jy jou eie besigheid het, dan gaan hierdie ene na aan jou hart wees, want soos Fransjo, my man wat 'n kragopwekker besigheid het, hy stres elke maand einde oor die salarisse wat hy moet uitbetaal. Hy stres oor die voertuie se paaiemente, hy stres oor dieselrekeninge, hy stres oor 'n moontlike CCMA saak, want hierdie personeellid het nou weer gedros en nou het hy, dis lang. So as jy 'n besigheid het, dan weet jy hoe erg is dit. Sonder 'n piramideskema. Dis nie 'n piramideskema nie. Sonder om 'n produk te skep. Jy hoef nie met hierdie stelsel 'n produk, jou eie produk eers te skep nie. Jy kan begin geld maak sonder om 'n produk te skep. Sonder voorraadaankope. Dis reg, jy maak geld sonder enige aankope. Jy het inkomste, maar jy het geen uitgawes nie. Jy maak geld sonder enige risiko. Zero risiko. Jy kan nie met hierdie geld verloor nie. En jy kan geld maak sonder om jou gesig te wys. As jy sensitief is, ek het vanoggend met 'n vroutjie gepraat wat sê, asseblief, ek wil nie my gesig wys op sosiale media nie, geensins nie, en ek wil ook nie praat nie. En toe sê ek vir haar, jy's veilig, jy hoef dit nie te doen as jy dit nie wil doen nie. Dis 'n 2 ure werksdag, opgedeel in kort sessies van jou selfoon af. Wag, dit is so bevrydend, julle. Kan jy imagine jy werk 2 ure elke dag? Wat gaan jy, okay, so jy maak $900 met een transaksie, 4 sulke transaksies en jy het R60 000 gemaak, maar jy hoef net 2 ure elke dag te werk. Wat gaan jy maak met die ander ure? Het jy al 'n plan vir dit? Want dis wonderlik. Jy gaan die kinders uitvat, jy gaan middagslapies weer kan vang as jy die baie behoefte het. Jy gaan jou kunsprojekte weer kan aanpak. Jy kan in die tuin werk vir ure aan mekaar wat jy nooit kon doen nie, want jy was in 'n kantoor vasgevang. Hierdie is hoekom families hierna gryp. So wat gebeur? Ons ontsnap uit daai stres uit. Nou, ons het 'n klaskamer met 1700 Afrikaanse mense in en daar's baie van hulle wat hulle werke bedank het om hierdie voltyds te doen. Want hulle wou nie meer hierdie prentjie gehad het nie. Hulle wou nie meer gejaag het en hulle oorlosies dopgehou het en gejaag word deur iemand anderster se agenda en skedule nie. En hulle wou die rus en vrede gehad het om van die huis af te werk en hulle het dit reg gekry. So as jy daai droom in jou hart vanaand het om ook eendag van die huis af te werk, dan is hierdie vir jou, want jy gaan dit reg kry. Jy werk om jou familie en jy verdien terwyl jy vakansie hou met hierdie stelsel. Dis wat ons doen. Een van ons bemarkers, haar naam is Karina Johnson, sy kuier op die oomblik in Amerika want haar man is op die H2A program en sy het begin met hierdie omdat sy by die kinders wou wees. Sy het altyd in restaurante gewerk, maar nou het sy gou vir haar man gaan kuier in Amerika en sy maak elke dag TikTok video's waar ons kan sien hoe lekker sy saam met hom trekker ry en daar in Amerika op die plaas waar hy werk. Maar terwyl sy nou vakansie hou saam met haar man, maak sy dollars. Ek praat gisteroggend met haar, sy sê vir my, net ek het vandag al $1000 gemaak. $1000. $1000 in een dag, dis omtrent so 16.000, 16.500 rand in een enkele dag, terwyl sy vakansie hou. Outomatisering verander alles, want die oomblik wat alles outomaties is, doen die outomatisering die werk vir jou. En ek gaan nou vir jou wys hoekom outomaties jou oplossing is, want jou stelsel gaan baie van jou werk vir jou doen en daarom kan jy 'n 2 ure werksdag volg. So, hoe het ons altyd geld gemaak? Die tradisionele roete is een werk. Wat doen ons? Wat het ek geleer om te doen? Dieselfde, ek seker jy het dieselfde geleer. Ek is geleer, ek moet 'n werk gaan soek. Ek het 'n werk gekry, maar toe kry ek een salaris wat vir my nog al die jare te min was. En toe het ek beperkte keuses, want my keuses is beperk en gekoppel aan daai salaris wat 'n plafon op het. So ek kan nie altyd die ekstra's doen nie, want my salaris laat dit nie toe nie. En wat gebeur volgende? Finansiële stres. En ek weet nie van julle nie, maar ek was vir baie jare lank, ek en Fransja, was ek vasgevang in finansiële stres. Nou, die tradisionele roete het verander, daar's 'n nuwe roete. So die nuwe roete is, jy bou vir jou 'n stel vaardighede en jy kry 'n stelsel. Jy bou vir jou inkomstestrome aanlyn sodat jy outomaties geld verdien. Jy het meer keuses, want nou is jy nie meer beperk tot een salaris nie. Jy het verskeie inkomstestrome en raai wat? Dis nie net op maandeinde nie, dis weekliks. Ek weet nie van julle nie, maar daai week voor maandeinde het ek my naels gekou, want ons was op die laaste tank diesel en ek het partykeer op fumes gery, want ek moet wag vir die maandeinde salaris. Daai dae is verby, want daar's nou weeklikse kontantvloei. Weekliks, letterlik weeklikse kontantvloei en daaglikse inkomste as jy 'n ervare bemarker is. Dan het jy meer keuses, want jy kan meer goed betaal en jy kan deure oopmaak vir jou kinders en jy het outomaties meer vryheid. So hierdie is wat ons vanaand vir jou wil wys. 'n Nuwe roete, 'n nuwe pad wat jy kan bou vir jouself, en dis wat ons doen as gesinne. En ons doelwit, Michelle se doelwit met die Legacy Builder program, is om 'n nalatenskap te bou vir jou familie, maar om jou familie vry te kry. En as een persoon in die familie hierdie begin doen, weet jy wat gebeur? Dan word die hele familie daaraan voorgestel. Nou in my familie is daar nou al 4 van ons in my familie wat die Legacy Builder program gebruik om geld te verdien aanlyn. 2 uit die 4 in ons familie wat dit doen, het klaar hulle werke bedank en werk nou van die huis af. So dis wat net in ons familie, 4 van ons. So dis wat gebeur wanneer jy hierdie voorstel aan 'n familie. Dit maak 'n familie, dit verander die dinamika in daai familie, want nou kan ons meer ontspan, ons het weeklikse kontantvloei, ons kan weggaan vir naweke, want ons werk van ons selfone af. Dis wonderlik. So hierdie nuwe roete, hierdie stelsel, jy bemark hierdie nuwe roete aan mense. Dis wat jy gaan bemark. Dis jou geleentheid. En jy het vaardighede wat jy kan outomatiseer. So in hierdie stelsel, jy bemark hom eers, maar jy sit met 'n klomp talente, 'n klomp idees, wat jy dalk op die oomblik onbewus is van, maar jy kan dit omskakel in inkomstestrome. Vir jou gou 'n voorbeeld gee, ek praat vanoggend met Amanda. Sy is al vir 20 jaar lank 'n fitnesscoach en sy het 'n gym. En vanoggend praat ons so en sy sê sy gaan haar gym nou toemaak, want sy voel daai era is verby, en ek en sy begin toe gesels en ons sê outomatisering, outomatisering. Daai 20 jaar se ondervinding in die fitnessindustrie, gebruik dit en skep 'n inkomstestroom. So sy is op pad om hierdie naweek te gaan sit en te gaan kyk. Sy is op pad om vir haar 'n nuwe inkomstestroom aanlyn te skep met daai kennis. En dis 'n vaardigheid wat sy het, wat sy gaan omskakel in 'n inkomstestroom. En dis wat hierdie stelsel jou gaan leer. So dis 'n nuwe roete en jy gaan hierdie aan mense voorstel en hulle help om hulle families se lewens te verbeter met 'n stelsel wat vir hulle aanlyn inkomste gaan leer. Jou missie in hierdie besigheid, as jy betrokke raak, is familievryheid. Dis jou missie, absoluut, om te kyk hoeveel families jy kan impakteer om vry te kom. Nou, kom ons gesels gou-gou oor daai apps op jou selfoon. Jy gebruik alreeds digitale produkte en sagteware dienste elke dag om jou lewe te verbeter. Spotify vir jou musiek, YouTube, Canva, Google Drive, Google Maps. Ek meen, ons kan nie meer bestuur sonder dit nie. Jou banking app, ChatGPT, Grok, Siri. Daai is alles apps, maar imagine jy kan geld maak met daai digitale produkte en 'n aanlyn stelsel doen meeste van die werk vir jou. Meer geld, minder werk. Dis hoe jy meer tyd saam met jou familie kan spandeer. En dis wat hierdie basies is, dis soortgelyk. Jy bemark 'n digitale produk net soos daai. Dis 'n stelsel. Dis 'n stelsel en vaardighede wat vir mense inkomstestrome leer, meer keuses, meer vryheid. So, en wanneer jy hierdie stelsel bemark aan families om hulle te help, raai wat? Jy kry 100% profijt. En die eerste keer toe ek dit hoor, toe dink ek, daar moet 'n catch wees. Hoe is dit moontlik dat ek 100% profijt gaan kry? So, hoor gou, interessant, daar's 5 verskillende stelsels wat jy gaan voorstel aan families. Nou die eerste ene is 'n $1400 stelsel. Dis 'n amazing stelsel. Ek gaan nou vir jou wys wat's alles in hom. Maar as jy hierdie stelsel verkoop, onthou nou, jy kry 100% profijt. So as jy daai stelsel verkoop van jou selfoon af, maak jy amper R23 000 profijt met een transaksie, want jy gaan al die geld vat. 100% profijt. En hierdie syfers is alles plus minus, want die dollar verander elke dag. So ek het dit afgerond tot op die naaste rand. So dis een transaksie. En dis hoekom ons soveel groter geld maak, want die dollar is sterk. As jy 'n $900 transaksie het vandag met een van hierdie stelsels, dan maak jy amper R15 000 profijt. En jy kan dit doen van jou bousite af terwyl jy werk, as 'n tweede inkomstestroom. Dis net een transaksie. As jy 'n $600 stelsel verkoop, en dis ook 'n opsie, ons gaan nou-nou die opsies vir jou wys, Kan jy dit doen van die huis af terwyl jy tyd saam met die kinders spandeer. En as jy 'n $600 stelsel verkoop, het jy R10,000 gemaak met een enkele transaksie. As jy 'n $300 transaksie het, dis nog 'n stelsel wat jy kan offer, dan sommer so tussen jou werk deur, want baie mense werk nog tussen 8 en 5 en doen hierdie as 'n tweede inkomste. Dis hoe ons almal begin. Maar dan maak jy $300 profijt met een transaksie en dis 'n R5,000 ekstra. Nou wat kan daai beteken vir jou familie? Nou as jy 'n $100 stelsel kies, die kleintjie bemark of verkoop vandag, het jy 1600 rand wins gemaak terwyl jy tyd spandeer saam met die familie. En dis so wonderlik. Kyk hierdie gesig hier, nê? As jy 'n proof of payment kry vir 'n $100, R1600 op jou selfoon, is daai presies hoe jy voel. Jy's so dankbaar, jy wys vir almal in die familie, kyk hier, ek het R1600 gemaak. So sonder om kliënte te soek en sonder om jou gesig te wys. Ek sê altyd, dis 'n introvert se droom, want jy hoef nie mense te soek nie en jy hoef ook nie jou gesig te wys as jy wil nie. As jy agter die kameras wil wegkruip, dan kan jy dit doen. Ons gaan jou leer hoe om dit te doen. Nou, meer as 20 miljoen Afrikaanse mense reg oor die wêreld is op die internet. En daar's jou mark. Jy hoef hulle nie te gaan soek nie. Hulle is klaar daar. Jy gaan leer om hulle te trek deur middel van digitale bemarking met apps op jou foon. Dis hoekom ek sê dis 'n introvert se droom, want jy gaan jou selfoon gebruik om dit te doen met apps wat jy al klaar op het. So jy gaan leer hoe om kliënte na jou toe aan te trek en dan het jy 'n website en 'n stelsel en 'n stelsel. En jy gaan daai gratis apps op jou selfoon gebruik om dit te doen sonder om geld te spandeer. Mahala. So jy het nie 'n maandelikse uitgawe vir hierdie besigheid nie en dis hoekom almal daarvan hou, want dit sit jou in 'n veilige kategorie wat jy nie uitgawes het nie. So die apps wat jy gaan gratis gebruik op jou selfoon is apps wat almal al klaar gebruik. Dit is TikTok, Facebook, Instagram en YouTube. Almal is op dit en jy gaan leer om daai apps te gebruik om geld te maak met dit. Nou, kyk gou hier in ons klaskamer het ons 1700 mense en Marley Odendaal is 'n nuwe familielid wat nou ook begin het om dollars te verdien aanlyn en sy skryf 'n paar dae terug, my eerste $100 sale. Sy sê, prys die Here, dis my eerste week. Sy het dit gedoen in haar heel eerste week wat sy begin het. En sy sê, dankie Vader, R1600 profijt. Gina Breitenbach skryf hier $300 voor my eerste koppie koffie. Ek love it. $300 se verkope nog voor ek my eerste koppie koffie gehad het. Dis presies hoekom ek lief is vir digitale bemarking. Jou selfoon kan vir jou werk selfs voordat jou dag behoorlik begin. Imagine jy het R5000 wat inkom nog voordat jy die oggend se koffie gedrink het. Nee? Hoe lekker is dit? Wat kan dit beteken vir jou gesin? Nou, Retief Kirsten is hier in ons klaskamer en hy skryf nou die dag, die gevoel dat jy nie meer hoef te wag vir 'n salaris aan die einde van die maand nie is priceless. En dit is die krag van hierdie program. Ek was so gewoond aan 'n maandelikse salaris dat ek net een keer 'n maand iets spesiaals vir my kinders kon doen as ek so gelukkig was. En dis waar ek ook was. Nou verdien ek in die middel van die maand gedurende die week en soms op 'n daaglikse basis 'n dollar inkomste. Karen de Pre is ook hier in ons klaskamer. Nou, sy het 'n gastehuis en sy doen hierdie tussen haar ander werk deur by die gastehuis en sy help ook haar man met sy besigheid en sy het in een maand 'n R100 000 begin en hierdie is haar tweede inkomste, haar ekstra inkomste. En ek wil vanaand vir jou voorstel aan 'n baie oulike dame hier in ons familie en haar naam is Rihanna Labuschagne. En sy het 'n baie interessante storie en ek wil so graag hê sy moet haar storie met julle deel. Kom ons kyk gou of sy al hier is. Rihanna, is jy hierso? Ek. Jy! Hallo Rihanna, hoe gaan dit daar by jou? -6 in die oggende hier by ons. Ek wil maar net sê. Kry my jammer, is goed. Oh my word. So ek het 'n mis aan hierso en hier by my dink ek is dit nou 4 grade en jy het -6 in die oggende. Erg hoor, dis erg. Ja, Rihanna, vir almal wat jou nie ken nie, vertel net, sal jy jouself voorstel en net 'n stukkie vir ons vertel van jou storie? Okay. Ek bly in 'n baie klein dorpie en ek het hierdie geleentheid raak gesien deur Renet op 'n reel op Facebook, want wat doen ons? Ons scroll op Facebook want ons is gestres en ons wil na ander mense kyk want ons wil vergeet van ons eie lewens en ons eie probleme. En hier scroll ek en ek sien hierdie vrou en ek het my nommer gelos of ek het 'n boodskap gelos, ek kan nie presies onthou nie. En Renet het my gekontak en gesê Dit is wat sy doen en ek het by haar WhatsApp groep aangesluit. Maar ek wil net sê, so rukkie voor dit, so 4, 5 maande voor dit, is ek gescam uit 'n hele klomp geld uit. So hier is skepties. Ek wil nie weer geld verloor nie. Ek is so bang gewees, julle. En maar ek het iewers in my kop het ek net gesê, kyk daai webinars. Ek was 3 maande op die WhatsApp groep en ek het die webinars gekyk. So, maar in elk geval, dis nou nog voordat ek gekoop het, maar kom ek vertel julle net van my. So ek is 'n enkel ma my hele lewe lank, obviously vandat ek 21 is. Ek het my dogter alleen grootgemaak en ek het besluit ek gaan die beste vir haar gee wat ek kan. En dit wat ek vir haar kon gee, het ek. Sy is universiteit toe. Ek sê alles, dis met die Here se genade. Maar finansiële stres vir my was, dis deel van my lewe. Dis die eerste ding waaraan ek dink in die oggend, dis die laaste ding waaraan ek dink jy weet, in die aand. En ek kon net nie meer so aangaan nie. En ek het 'n paar goed probeer, maar dis nie volhoubaar nie. Jy weet, dit is maar verkope, fisiese produkte. Ek het gevriesde kos verkoop, dan kom die produkte nie. Dan stuur hulle die verkeerde goed. Ek weet julle wat, ek was op moed verloor se vlakte. En hier kom ek af op hierdie video en ja, dit het te goed geklink om waar te wees. Maar weet julle wat, ek het gekyk en gekyk en gekyk vir 3 maande en ek het besef, soveel Suid-Afrikaners kan nie vir my jok nie. Soveel mense kan nie vir my jok nie. En ek het my $900 program gekoop. En ek kyk nie vir een dag terug nie. Jy's gemute. Ek vergeet elke keer om my mikrofoon te unmute. Dis so lekker om hierdie storie te hoor, Riana. En ek weet jy wat, elke keer as ek van jou video sien, dan word my hart sommer warm, want ook die wete dat jy van daai bietjie finansiële, as jy alleen, ek dink dit moet angswekkend wees om alleen 'n kind groot te maak, en daar's so baie mense daar buitekant, baie vroue en mans, pappas wat ook alleen kinders grootmaak. Maar om daai stres alleen te dra, en ek dink 'n ou kan dit nie net maak op een inkomste stroom nie. Verseker nie. Maar weet jy wat, ek werk nog 8 tot 5. So ek werk van 7:30 in die oggend tot 5. En ek het in die begin gewonder, hoe gaan ek hierdie doen? Want ek werk. Jy weet, ander mense laat dit so maklik lyk. Maar julle, ek het dit gedoen. En ek doen dit nog steeds en ek is mal daaroor. Ek geniet elke oomblik van Legacy Builders program. O, jy, dis so lekker om dit te hoor. En is ook lekker om te hoor, want ek dink baie mense wat vasgevang is in daai 8 tot 5 werk, ons worry oor dit. Ek is self, ek het daai job gehad, maar my salaris was te klein. En ons almal soek net daai ekstra om daai salaris aan te vul en daai tweede inkomste stroom aan die gang te kry, maar vir lank het ek ook al gevra, hoe doen ek dit? Wat kan ek doen? So, joh, ek is so opgewonde. OK, kom ons wys gou vir hulle, Riana, hoe dit werk, maar jy moet vasbyt, want ek gaan nog vir jou 'n paar vrae vra, is dit reg? Is reg. OK, so julle, hierdie vraag wat julle definitief nou gaan vra is, wat bemark jy nou eintlik? Wat is hierdie produk? En onthou nou, sonder om kliënte te soek of jou gesig te wys, want ek weet baie van julle is al klaar daar wat sê, oh my word, ek wil asseblief net nie, ek wil net nie op die spot gesit word nie. So jy bemark 'n stelsel. En wanneer iemand by jou vandag $1400 spandeer, amper R23 000, om by jou te koop, wat gee jy? Wat lewer jy af aan daai kliënt? Jy lewer 'n website af, jy lewer 'n outomatiese stelsel af, en daai outomatiese stelsel gaan vir hulle 'n database bou van al hulle kliënte en selfs vir daai kliënte e-mail stuur, en jy gaan dit verander en jou eie woorde daarin sit. Die website is klaar vir jou opgestel. En hy werk. Hy's getoets deur 60 000 mense reg oor die wêreld, en al wat ons gaan doen is, en ons gaan jou help, is om jou foto in te sit, jou bankbesonderhede te koppel en jou storie in te sit dat dit jou website is. Jy gaan jou eie domein koop op GoDaddy om jou website te host. So dis jou website. Jy werk nie vir 'n maatskappy nie. Jy lewer af aan daai kliënt 'n e-learning program. Dis soos video's in die vorm van e-learning wat hulle gaan kyk, waar Michelle vir hulle stap vir stap gaan leer hoe om 'n aanlyn besigheid op te stel, te bemark, hoe daai website opgestel moet word. Hoe om inkomste te genereer, hoe om kliënte te kry, en saam met dit is daar 'n besigheidsplan. En wanneer jy jou besigheid of 'n besigheid begin, is een van die goed wat ons altyd oor worry is, watse besigheidsplan gaan ek volg? Want jy gaan 'n plan maak en jy gaan hoop hy werk. Nou het jy 'n plan wat Michelle gevolg het, wat vir haar 'n multimiljoen dollar inkomste gegee het, en daar's 60 000 van ons reg oor die wêreld wat klaar hierdie plan getoets het. So jy kry 'n besigheidsplan ingesluit. Dan kry jy ook lewenslange ondersteuning. Jy word deel van 'n e-learning klaskamer wat reg oor die wêreld is, waar 60 000 mense in is, waar jy kan vrae vra. Daar's gereeld nuwe klasse, want tegnologie verander met so hengse spoed. Daar's altyd nuwe dinge wat uitkom en daarvoor betaal jy nie. Jy kry dit gratis. So dis die stelsel wat jy aflewer aan jou kliënt. En wanneer jy daai stelsel aflewer, daar's 5 verskillendes. Daar's 'n $100, 'n kleintjie van 'n $100, daar's 'n 300, 'n 600, 'n 900 en 'n $1400 stelsel. Dis die groot ene. So enige een van daai stelsels kan jy bemark, en wanneer jy hom aflewer, is dit wat jy aan jou kliënt gaan aflewer. En dit is wat daai familie, daai kliënt gaan gebruik om te begin om inkomste te genereer aanlyn. Nou het hulle 'n outomatiese stelsel en hulle leer om net 'n 2 ure werksdag te volg. En daai stelsel werk vir hulle 24 ure 'n dag, terwyl hulle kan aangaan met die ander dinge waarvan hulle hou en hulle kan hulle gesin versorg. So jy help mense om ekstra inkomste strome te bou en jy word betaal vir dit. Julle, dis so bevrydend. Dis die wonderlikste gedagte om te dink dat jy help families en terwyl jy hulle help, word jy betaal daarvoor, want jy lewer 'n stelsel aan hulle af wat klaar getoets is, klaar beproef is en wat werk. So jy skep werk vir 'n werklose Suid-Afrika. Het julle gesien die werkloosheidssyfer? Ek dink hy staan op 31% op die oomblik. Was 31 of 33% toe ek nou die dag gelees het. En jy skep werk. Ek het vroeër hierdie week het ons 'n jong dame in haar vroeë 20's ingeskryf. Sy het nie werk op die oomblik nie. Sy begin nou met hierdie is 'n oplossing vir haar, want dit is nie so maklik nou om werk te kry nie. So wanneer jy hierdie stelsel aan iemand aflewer, het jy vir hulle werk gegee, want hulle kan dadelik begin inkomste genereer. Maar Lei het daar in haar eerste week haar eerste $100 gemaak. Nou, jou inkomste hang van jou af. Dis in jou hande. Party vat hierdie stelsel en begin dadelik en spring in en leer hom en hardloop met hom en maak vinnig geld. Ander vat 'n bietjie langer. Ek was een van daai wat stadig geleer het. So ek het 'n hele rukkie gevat voordat ek regtig goed aan die gang gekom het, want ek is 'n stadige enetjie, maar dit maak nie saak nie. Dis jou keuse. Jy doen dit teen jou eie spoed. Jy volg 'n maklike 2 ure werksdagplan wat jou in staat stel om per transaksie te verdien met 'n stelsel wat klaar getoets het. Rihanna, ek het vir jou 'n vraag. Hierdie 2 ure werksdag, jy werk nog van 8 tot 5, nê? Nee? Hoe pas jy hierdie 2 ure werksdag in by jou roetine elke dag terwyl jy werk? Goed, ek moet sê, nog voordat ek Legacy mee begin het, ek staan 4:30 op in die oggend, want ek is wat early bird. So, maar dit werk vir my perfek. Want wat ek nou doen, ek spandeer my eerste 15 minute. Ek sê met die Here, ek dink nie aan rekeninge en werk of niks nie. Dan gaan maak ek 'n koppie koffie en ek begin met my content. Ek beplan. So ek beplan wat ek vir die dag gaan doen, wat ek op Facebook gaan sit, wat ek op TikTok gaan sit. So ek werk natuurlik met ChatGPT en ek beplan. So ek het 'n plan wat ek gaan sê, wat ek gaan doen en wanneer ek dit gaan doen. So ek wil net vir julle sê, ek het 'n ma wat langs my bly wat afhanklik is van my. Dan het ek 'n dogter en haar man wat om die draai bly met my drie kleinkinders. So ek is 'n besige vrou en dan werk ek nou nog, soos ek vir julle sê, 8 tot 5, 7:30 tot 5. En ek doen dit so tussen my werk deur. As ek so tea time break vat, ek is bevoorreg, ek werk alleen in 'n kantoor nie, almal kan dit doen nie, maar almal moet 'n break vat. Dan plaas ek gou content. Vanmiddag plaas ek content. Jy weet, gou-gou in my middagete. En dan vanaand weer. Julle, dit kan gedoen word. Dit is baie makliker as wat mense dink dit is. Ek love it. En wat ek ook van hou, is ek doen dieselfde as jy. Party van die bemarkers sê hulle doen nou weer hulle goed laat in die aande as die kinders klaar gaan slaap het. En ek dink daai kan ook werk vir party mense, maar ek hou daarvan om dit vroegoggend soos jy op my goedjies reg te kry, want dan weet ek as ek doen ook ander werk, ek stalleer nou weer perde, maar dan weet, en ek help ook vir Fransja met sy besigheid, maar dan weet ek vir die res van die dag is my goed reg. En dan is dit daai 10 minute hier wat jy gou-gou check, okay, wie het nou vir my geskryf op Facebook? En dan vat jy weer 15 minute daar om te kyk, okay, wat gebeur nou weer op TikTok? En eintlik is dit so interessant, nê, nee, want daar's never a dull moment. Verseker, nee, dis wat ek sê. In plaas daarvan dat ek nou altyd net gescroll het om 'n break te vat, doen ek iets wat vir my 'n inkomste genereer. So ek werk nou op Facebook of op sosiale media in plaas daarvan om net content te kyk. So of te consume. So dit is vir my wow, ek het in die aande het ek Netflix gebinge watch tot 1 uur, 2 uur in die oggend. So dit is eintlik 'n skande om dit te sê. En nou is dit vir my so lekker, want ek woon webinars by, ek leer. Ek het nooit, as jy vir my gesê het ek sal op 55 'n nuwe skill leer, sou ek regtig vir jou gelag het. So ek is eintlik baie trots op myself maar ek het geweet daar moet meer wees in die lewe. Ek het regtig geweet dit kan nie al wees nie. Ek kan nie net, weet, 'n ceiling salaris kry nie. En jy weet, wat is mense vooruitsig? Jy is nou 'n bietjie jonger as ek, maar ek word hierdie jaar 56. Wat is jou vooruitsig? Jy weet, ek wil nie werk tot ek 80 is nie. En hierdie het regtig vir my deure oopgemaak. En jy kan nou al met hierdie ekstra bou aan 'n groter pensioenfonds vir jou vir later. Verseker, dis wat ek doen. Dis my plan. Hey, dis 'n goeie plan daai. Okay, 'n bietjie verder, maar ek het nog vrae vir jou. 100%. So jy help mense om geld te maak aanlyn en hulle drome te finansier wanneer jy hierdie stelsel aan hulle aflewer, julle. En ek wil julle gou vertel, vanoggend het ek twee mense bedien, twee sales gehad, maar dit is so lekker, want nou het ek twee nuwe mense wat vanoggend ingeskakel het. Ek lewer die stelsel aan hulle af. Hulle betaal my, ek kry 'n 100% profijt. Ek lewer die stelsel aan hulle af en ons gesels oor hulle drome, wat hulle graag wil regkry. Nou skakel hulle in hier by ons familie, hulle word deel van ons familie, hulle kom woon al ons live webinars by en ons gaan hulle help om te veg vir daai droom, want elkeen van ons het 'n ander familiedroom. Een dame wat ek vanoggend ingeskryf het, is 'n mamma en haar groot, groot droom is om te bedank by die werk, want sy het klein kindertjies en sy wil vreeslik graag nie meer in 'n kantoor sit as hulle in die middag alleen by die huis is nie. Sy wil daar wees vir hulle in die middag by die huis en ek sê vanoggend vir haar, jy gaan dit doen. Want as Rihanna en ek en al die ander, is 1700 mense in ons klaskamer, as ons dit kan doen, dan kan jy dit ook doen. So jy koop die stelsel een keer, jy kry herverkoopregte en jy verkoop dit soveel keer soos wat jy wil teen 'n 100% profijt. Nou, jy bemark hierdie stelsel as 'n beginpunt, maar later aan leer jy om ekstra inkomstestrome en produkte te skep as jy wil. Dis absoluut jou keuse in die vaardigheidsveld wat jy is. En jy kan soveel inkomstestrome skep soos wat jy wil. Maar kom ons wys gou vir julle watse inkomstestrome kan jy skep. Nou, die twee komponente in jou stelsel is, jy het jou program wat jou leer aan die linkerkant, dan het jy jou geautomatiseerde aanlyn besigheid wat jou website is en jou outomatiese stelsel aan die ander kant. Nou, wat gaan jy alles leer? Jy gaan leer om affiliate marketing te doen waar jy 'n keuse het om ook ander produkte te gaan bemark en kommissie op dit te verdien. Jy gaan leer om jou eie produk te skep, soos byvoorbeeld Amanda wat nou 'n fitnessprogram wil skep wat sy aanlyn aan mense kan verkoop, kan bemark. Dis 'n ekstra produk wat sy gaan skep met 'n vaardigheid wat sy al klaar het, sy gaan dit net outomatiseer. Jy gaan leer om social media monetization te doen. Jy gaan leer, as jy wil, om ook bemarking te doen vir ander besighede of dalk het jy al klare besigheid wat jy wil outomatiseer. Jy gaan leer om digitale dienste te verskaf as jy wil. Hier's baie mense in ons klaskamer wat 'n skill het al klaar en hulle diens begin verskaf aanlyn en hulle word betaal vir daai diens. Jy gaan leer om die program te verkoop en jy gaan al hierdie voordele kry binne in die program. Dan kan jy kies. So wanneer jy inkom, leer jy net eers gou hoe werk die stelsel. Jy begin die stelsel te bemark en dan later ontwikkel jy jou ekstra inkomste strome. Jy bepaal jou eie inkomste. Jy is nie meer vas aan 'n salaris met 'n ceiling nie. En jy kies jou inkomste en jy bou homself op. Nou dis 'n hele klaar vir jou opgestelde aanlyn program en stelsel en dit word jou eie besigheid. So jy koop nie net 'n kursus nie, jy koop 'n stelsel, 'n vaardigheidsstel en die vermoë om soveel inkomste strome te skep soos wat jy wil. So daar's 5 verskillende programme waaruit jy kan kies. Nou baie mense vra altyd, is hierdie 'n piramideskema? Want Suid-Afrika het nou al 'n fair share van piramideskemas gehad. Julle, dit is nie 'n piramideskema nie. Hoekom? Want dis nie 'n maatskappy wat kommissie uitbetaal aan jou en jy moet mense werf nie. Dis nie 'n die stelsel gaan nie vir jou kommissie uitbetaal nie. Daar's nie 'n maatskappy se bankrekening betrokke nie. Jy begin jou eie online shop. Jy het jou eie aanlyn winkel. Dis jou eie besigheid met jou eie website. Jy koppel jou eie bankrekening met jou eie website en jy betaal jouself. Jy het herverkoopregte op hierdie stelsel en jy verkoop hom maar op jou eie website. So wanneer 'n kliënt jou betaal, betaal hulle vir jou in jou eie bankrekening in. So omdat dit in dollar is, hoekom is dit 'n dollar prys? Hoekom is daar 'n dollar prys op die produk, op die stelsel? Want dit is 'n internasionale stelsel wat reg oor die wêreld werk. So jy skuif daai dollar na rand toe en ek gaan gou vir jou wys hoe. Jou kliënte kan jou betaal met PayPal, debietkaart, kredietkaart of EFT. Hulle kan kies. En jy het payment gateways en jou bankrekening is gekoppel mos nou met jou website. So in die geval van PayPal, dan gaan jy die FNB app gebruik om daai dollars in jou PayPal rekening te skuif van PayPal af na jou FNB app toe. Nou hierdie was 'n $900 transaksie. PayPal vat 'n 4%, maar dis oukei, want dit is nog steeds goed. Dan het jy $854 oor aan die einde van die dag. Maar jy skuif dit, ekskuus tog, met die FNB app van PayPal af na jou bankrekening toe. En dan is dit binne 24, 48 uur in jou bankrekening. So jy's in beheer en dis jou PayPal rekening, nê? Nee? Dis nie 'n maatskappy, dis jou eie PayPal rekening wat jy skep. Nou ek het aan die begin gedink ek gaan nie internasionale transaksies hê nie, maar jy gaan, selfs al praat jy Afrikaans, want daar's baie Afrikaanse mense reg oor die wêreld. Dan kan jou kliënte jou ook betaal met 'n debietkaart of 'n kredietkaart op jou webwerf, of in Namibië doen hulle net EFT's. En 'n EFT is baie lekker, want dan daai geld is dadelik in jou bankrekening en baie Suid-Afrikaners verkies ook EFT's. Hulle voel veiliger met dit. Dan gaan hulle net eenvoudig vir jou EFT. Voordeel is daai geld is onmiddellik in jou bankrekening. So daai dae van beperkte inkomste is verby. Hier is jou plan nou om vir jou op 'n weeklikse basis geld in te bring. Jy het nie ondervinding nodig nie. Meeste van ons wat hierdie begin, is tegnologies gestremd en ons het nie 'n idee hoe die aanlyn wêreld werk nie, maar moenie bekommerd wees nie. Hierdie stelsel is geskryf deur Michelle vir beginners. So jy gaan letterlik stap vir stap leer hoe die aanlyn wêreld werk en hoe jy gaan aanlyn verdien. So nou is daar 5 verskillende programme, maar ek wil eers vir Rihanna vra. Rihanna, ek dink jy het gesê, nê, nee, maar nou kan ek self nie, met watter een van die programme het jy weer begin? Met die $900 program. Ek het al vergeet. Jy het so uit die 5 stelsels uit, die kleintjie, die 100, die 300, die 600, die 900 en die 1400. Wat het jou laat besluit om by die 900 te begin? Renet, want ek het nie die $900 gehad nie. Ek wil net sê, en ek het ook die geld gaan leen, want ek het gehoor jy het ook die geld gaan leen, maar daar was 'n kans dat die bank nie die geld vir my sou leen nie. So ek het ook maar dit 'n gebedsaak gemaak, want ek wou meer opsies gehad het. So met die $900 kan jy die 900, 600, 300 en $100 program, jy weet, bemark en verkoop en daai inkomste strome kry. So ek wou opsies gehad het. Ek wou nie net, ek weet dis nie vir almal moontlik nie. Maar ja. En met my eerste $900 sale het ek my lening afbetaal. En dit was daai lekker gevoel en toe het ek net wins gemaak van daar af. So wat ons eintlik vir mense sê, en ek vergeet baie keer om dit te sê, is as jy jou program koop en jy voel benoud oor daai uitgawe, maak net jou eerste sale. Ja. Want as jy jou eerste sale maak, dan maak jy daai geld terug. Ja, verseker. En jy betaal dadelik daai skuld af, of as jy nou whatever jou banke verkoop het, soos baie van die vrouens of mense gedoen het, koop maar net vir jou 'n nuwe sitkamerstel. Dit is maar en van daar af, as jy jou eerste sale gemaak het, Dit is moontlik. Julle, ek het hierdie program gekoop, ek het gesien dis moontlik, maar ek het tog getwyfel in myself. En dit is normaal. Jy gaan twyfel, daar gaan dae kom wat jy dink ander mense kan doen, ek kan dit nie doen nie, maar ons kan dit almal doen. Regtig, ons kan dit almal doen. Ja, ek het vanoggend twee vroutjies mos nou ingeskryf en een van hulle, sy was so oulik, maar sy sê vir my en ek dink dit is 'n dis net so met die meeste mense. Sy sê ek glo in die program nou, want sy was op 'n gratis klas laasweek sinne en sy sien al die testimonials op die WhatsApp groep en sy sien hoe baie mense dit regkry, maar sy sê vir my, ek worry, gaan ek dit regkry? Ek sien almal kry dit reg, maar ek worry, gaan ek dit regkry? En wat sê 'n mens vir so 'n persoon, nê? Want almal het daai vrees. Ja, ek dink, jy weet, ek het ook, soos ek sê, ek het gesien ander mense doen dit, maar toe ek dit nou self moes begin doen en bemark, het ek getwyfel. Maar weet jy wat? Dit is wat ek sê. Ek sê vir al my kliënte, julle, as ek dit kan doen, kan jy dit doen. Want ek is ook 'n introvert. Tussen my vriendekring en my familie kan ek lekker gesels en one on one kan ek ook lekker gesels met mense. Maar ek is ook 'n introvert. Ek was bang om 'n video te maak in die begin. Maar ek wil net vir julle sê, my heel eerste video het mense vir my WhatsApps gestuur om te sê, "Riana, jou Facebook is jy weet, wat noem mense dit? Jy weet, ja," en ek sê toe vir hulle, "Nee, dit is ek." Maar dit is moontlik, julle. Ek sê vir julle, ons almal begin bang, onseker en niemand is perfek nie. Solank jy dit net doen, jy moet net bereid wees om te leer. Ja, en ek dink wat ek vanoggend vir daai vroutjie gesê het, is jy kry elke dag daai 10 minute opleiding in die klaskamer. Ons vertaal Michelle se in Afrikaans. So jy kan kies, jy kan of Michelle se Engelse een gaan doen of ons Afrikaanse ene. Maar jy kry elke oggend daai 10 minute training. En daai 10 minute training help jou om net te onthou en te check of jy nog op die spoor is. So jy is nie alleen nie. Jy het hulp die hele tyd en jy kan in die klaskamer gaan vra as jy vashak. Riana, ekskuus. Nee, praat maar. Jy moet eers sê, want ek het nog 'n vraag vir jou. Wat wou jy sê? Nee, vra jou vraag. Wat is jou gunsteling deel van die program? My gunsteling deel is definitief die hulp wat ons kry in die A-span. Dat niemand doen hierdie ooit alleen nie. Die stap vir stap begeleiding en natuurlik die training in die oggende. Jy's nooit alleen nie. Selfs as jy tegnologies onseker is. Jy weet, jy kry hulp. En dit is wat vir my die beste is van hierdie program, is dat maak nie saak wie jy is nie. Ek het al baie mense gehelp wat 'n vraag gevra het. Jy weet, dit is net vir my so lekker. Ons is 'n familie, soos jy sê. Enige iemand kan enige iemand help. En ons leer so ongelooflik baie by mekaar. Ja, weet jy wat's vir my nou nog lekker, as ek 'n fout gemaak het, nê, nee? Want jy maak foute, nê. Nee? En dan is dit so lekker om iemand anders te gou te kontak en te sê, "Hoorie, hoe maak jy hierdie reg? Wat gaan ek nou doen?" Of gee my 'n plan. Is baie lekker om altyd 'n maatjie te hê of klomp maatjies te hê wat jy kan kontak en jy kan vra in die klaskamer. Ja, dit is lekker. En ons ondersteun mekaar. Dit is wat vir my so lekker is. Ja, dis ook lekker om die heeltyd ook te sien hoe die ander suksesvol is. As ek in die klaskamer ingaan in die oggend, dan is dit vir my baie opwindend. Kom ons wys net so vinnig vir almal hoe lyk die klaskamer. Ek dink ek kan dit actually gou-gou doen. Dis baie opwindend in die oggend altyd om te gaan kyk hoeveel geld het almal gemaak, want ons skryf in die klaskamer, dan ek gaan gou inlog in die klaskamer en ek gaan gou vir julle wys hoe lekker is dit. As ons geld maak, dan skryf ons hoeveel geld ons gemaak het, net om mekaar te motiveer. Dis amper soos 'n tipe van 'n brag corner. En so jy gaan in ons klaskamer in hier op die dashboard, waar ons aankondigings is en dan klik jy, kyk, daar staan live, dit beteken ons het nou 'n live event en dit is hierdie ene, daar's op die oomblik 1800 mense vandag in die klaskamer en dan klik jy op wins en as jy op wins klik, dan sien jy nou wie is die nuutste mense wat geld gemaak het en dit is so lekker, nê? Nee? Kyk gou hierso, Nadia Jooste, 19 minute gelede het sy geskryf $1800. $2900 sales gister en vandag. Ek moet myself nog knyp. Kan dit maar wees? Wow, my woorde is min. Ek is ongelooflik dankbaar. Ek dank ons Vader vir dit. What a blessing. Nê? Nee? Dit is verskriklik lekker as jy sulke goeder sien. Nou elke dag, dis een van die eerste goed wat ek gaan doen as ek in die klaskamer ingaan. Maar ja, Rihanna, ek het nog een laaste vraag vir jou, maar ek gaan hom nou vra. Kom ons wys gou-gou vir hulle die verskillende programme. So Rihanna het nou vir julle vertel, sy het begin met die $900. Nou as jy die $900 program koop, alles onder dit is ingesluit. So sy het met ander woorde 4 inkomste strome gekry. Nou die kleinste enetjie is die Launchpad. Nou wanneer jy hom koop, is dit $100. Dis goedkoop, is dit R1600. Maar as jy hom verkoop, het jy 100% profijt op hom. As jy 6 kliënte gehad het wat ingeskryf het op die $100, het jy R10,000 gemaak vir die maand ekstra. So dis ideaal vir beginners. Hy leer jou hoe om 'n aanlyn besigheid te lanseer en dan is jou website ingesluit. So dis die kleintjie. Nou dan is daar die $300 Passive Daily Pay Blueprint. Nou die $300 het die kleintjie ingesluit, maar hy gaan 'n stap verder. Hy leer vir jou hoe werk die 2 ure werksdag, die blueprint. Hy gee vir jou die besigheidsplan daarby en hy gee ook vir jou basiese meer opleiding oor digitale bemarking. Nou hy is $300 en as jy hom, dis soos Rihanna gesê het, jy koop jou program die eerste keer, baie van ons leen 'n geldjie, dan met jou eerste sale maak jy jou geld terug. Maar as jy 4 sales gehad het op hierdie program, het jy R20,000 gemaak vir die maand. Net 4. Maar as jy 8 het, het jy R40,000 gemaak vir die maand. Dan is daar Digital Mastery, dis die $600 ene. Nou, as jy 'n $600 sale het, het jy amper R10,000 gemaak en 4 sulkes het jy 40,000 gemaak. So dit is omtrent, as jy 8 sulkes het, het jy R80,000 gemaak. Nou Digital Mastery het die 2 kleintjies ingesluit en hy leer vir jou om die kuns van digitale bemarking. So jy gaan bietjie meer bemarkingsstrategieë kry in hierdie een se opleiding. Dan is daar Rihanna se program, die Legacy Builder, die $900 ene. Nou met hom, as jy 4 $900 sales het, het jy R60,000 gemaak. Dis verskriklik baie geld. Nou 4 sulkes, jou kop is deur vir die maand. En met hom leer jy om jou eie produkte te skep, en ook om ekstra inkomste strome te skep en wat jy alles kan doen. Dan is daar die Legacy Builder Bundle Pack. Dis die nuwe ene en hy is 'n $1400 program, maar hierdie ene het alles ingesluit, al 5 programme en hier leer jy om AI te gebruik. AI om jou eie produkte te skep, jou eie personal brand te bou, en om ook digitale bemarking te doen met AI. En vir die mense wat faceless wil gaan, is hierdie ene ideaal. So hier het jy alles ingesluit en as jy net $4400 sales het, het jy R92,000 gemaak. Dis verskriklik baie geld en dis 'n wonderlike, wonderlike geleentheid. So, kan jy klein begin en later upgrade na 'n groter program toe? Ja, jy kan. Jy kan byvoorbeeld met die kleintjie begin, die $100, later upgrade na 'n groter program toe. Carolina het vanoggend ge-upgrade van die $100 af na die $300 toe. Sy het net die verskil inbetaal. Jy gaan weer jou registrasiefooi betaal wanneer jy upgrade, maar dis so die moeite werd. So, hoe werk dit? Wanneer jy begin, jy vat 'n 100% profijt op elke sale. As jy hom by jou bemarker koop, dan gaan daai hele 100% profijt na jou bemarker toe. Wat kry Michelle? Sy het dit geskryf, sy het die hele stelsel ontwerp. So wat kry sy? Wel, sy kry 'n $39 registrasiefooi of 'n $69 registrasiefooi. Dis al wat sy vat. En dit betaal jou kliënt wanneer jy klaar die produk afgelewer het. So jy gaan die produk aflewer aan jou kliënt, dan klik hulle op 'n link wat jy vir hulle stuur. Dis so maklik en eenvoudig, of hulle doen dit op jou website. Hulle betaal gou vir Michelle haar $39 registrasiefooi en hulle gaan dadelik in die stelsel inlog onmiddellik en kan onmiddellik begin om die stelsel te gebruik. So dit is Michelle se fooitjie daai en dan die laaste stap om jou besigheid op te stel, 3 stappe. Die derde stap is Dan koop jy vir jou 'n w.adres op die internet om jou webwerf te host. Dis so tussen 15 en 38 dollar. In Suid-Afrika is dit omtrent so R430, dis goedkoop. Dan het jy jou eie webwerf adres en jy's in beheer van jou webwerf. So daai is die drie stappe om jou besigheid op te stel. Nou, en weet julle wat? Daai drie stappe is so maklik, maar met jou eerste sale, omdat jy 100% profijt vat, maak jy omtrent al jou geld al klaar terug met jou eerste sale. So dis presies hoe Riana sê. Koop jou program, maak jou eerste sale, kry jou geld terug en van daar af is jou kop deur. En jy kan die stelsel kies vir jou droominkomste. So dit hang af, soos Riana gesê het, jy het opsies. Dit hang af hoeveel geld jy wil maak en wat jy nou beskikbaar het. En jy kan enige een van daai stelsels kies. Nou, daar is oor die, ek dink is 31, ek praat nou onder korreksie, 31 mense in Suid-Afrika wat almal al oor R1 miljoen in inkomste gegenereer het in die laaste tyd vandat die stelsel begin het aanlyn, en ek is een van hulle. Ek het my eerste miljoen rand gemaak in 13 maande met hierdie stelsel. Hoekom? Ek het net met almal daaroor gesels en ek het net daai stappe gevolg wat Riana vir jou vertel. Nou, kyk hoe oulik is dit. Ek het hierdie stelsel gekoop daai tyd vir R17.500. Nie weer 'n uitgawe gehad nie, maar ek het hom omgedraai in R1 miljoen se inkomste. En as ek daaroor praat elke keer, dan dink ek dit is die wonderlikste geleentheid, een van die beste kanse wat ek nog in my lewe gekry het, julle. So jy kan hom net oorverkoop soveel keer soos wat jy wil. En nou het ek ook vir myself ekstra inkomste strome geskep. So dit is hoekom, families, hierdie risikovrye stelsel kies, julle. Dis 'n mondvol, maar hierdie stelsel maak families vry. En jy het nie risiko nie, want jy het nie maandelikse uitgawes nie, jy het nie 'n subskripsiefooi nie, jy het nie tradisionele besigheidsuitgawes nie. So as jy vir die maand, kom ons sê jy het die 900 dollar program soos Riana, as jy vier 900 dollar sales gehad het vir die maand, het jy R60 000, amper R60 000 gemaak, jy vat alles vir jouself. En soos Michelle gesê het, the wave is here. Hierdie besigheid, hierdie hele industrie gaan 'n 1.2 triljoen dollar industrie wees teen 2030. En dit is hoekom ons nou meer as ooit vantevore hierdie wil dryf, want dit is die toekoms en dis hoe mense hulle lewens en hulle finansies gaan herstel. Nou as jy wonder of hierdie vir jou gaan werk, kom kuier in ons klaskamer. Dit is 'n app op Google Play Store wat jy download en die persoon wat jou uitgenooi het, is jou bemarker en hulle gaan vir jou die link stuur. Hulle stuur hom vir jou op 'n WhatsApp. Jy klik gou-gou op hom, jy registreer gou-gou, want ons gaan vir jou 7 dae gratis gee om 7 dae gratis te kom kuier op ons app. Nou, daai app het ons gemonetize. Omdat Michelle ons leer om ekstra inkomste strome te skep, het ons Afrikaanse klompie daai in nog 'n inkomste stroom, 'n addisionele inkomste stroom verander. En ons het so gemaak, hy's 10 dollar per maand. 10 dollar is niks, dis R168. Maar hy werk so. Elke keer as iemand daai app download op Google Play Store en subscribe vir 10 dollar na hulle 7 dae gratis, dan kry jy 5 dollar kommissie. Elke keer. So as jy 37 mense uitgenooi het, het jy 'n 185 dollar profijt gemaak en dis omtrent R3000. Daar is jou kind se skoolfonds. En dis nie eenmalig nie, maar dis elke maand. So dis 'n ekstra inkomste stroom wat ons geskep het. En ek het nou die dag 'n bemarker gehad wat vir my gesê het, "Renet, ek wil baie graag 'n nuwe karretjie koop vir myself." En ek sê toe, "Kom ek wys gou-gou vir jou hoe gaan jy dit doen. Jy gaan oor die volgende 6 maande, as jy 5 of 6 maande, as jy elke maand 20 mense uitnooi om ons app te download, te kom kuier in ons klaskamer en te subscribe elke maand, gaan jy oor 6, 5 maande van nou af, gaan jy 5 dollar verdien, 500 dollar verdien elke maand. En 500 dollar is R8000 'n maand en dis hoe jy jou karretjie gaan koop." Ek love it, julle. So dis 'n 7-day free trial en in daai 7-day free trial kan jy gou kom ondersoek instel en kom kyk hoe werk dit. Jy gaan al hierdie goed leer. Wat is passiewe inkomste, digitale produkte, digitale bemarking, verkoopregte, die 2 ure werksdag, skep jou eie produkte. Jy gaan kom kyk hoe werk dit. Nou wil ek jou gou uitnooi, nê? Boek 'n Wi-Fi call of 'n video call met jou bemarker en boek so gou as moontlik daai afspraakie om seker te maak dat ons het dalk nie al jou vrae beantwoord nie. Dalk het jy nog 'n paar vrae. En dan kan jy gou daai laaste paar vrae vra en ook vir jou bemarker vra om vir jou 'n inkomstestroom uit te werk en die presiese kostes net vir jou te finaliseer. Maar voor vanaand verby is of môreoggend, boek daai Wi-Fi of video call met jou bemarker gou-gou, want hierdie wave is aan die gang en jy moet jou branderplank uithaal en jy moet saam met ons kom ry. Maar ek wil net gou vir Riana 'n laaste vraag vra. Riana, vir die persoon wat vanaand hierdie kyk en daar is waar jy destyds was van moet ek of moet ek nie, sal jy net vir hulle 'n laaste stukkie raad gee, asseblief? My raad is begin net. Al is jy bang, al begin jy klein by die A-span of by die $100, begin. Want baie mense wag te lank, hulle is te bang om te begin. Wat ek wil sê, ons twyfel almal in onsself en jy is dalk nou op 'n plek waar jy twyfel, maar praat met die persoon wat jou hiernatoe genooi het. Ek beloof vir jou, hulle gaan jou help en vir jou verduidelik waar om te begin, wat om te doen, en soos ek sê, wat lekker is, jy's nooit alleen nie. Jy moet net vra en begin net. En dit is lekker, ek beloof vir julle. Hierdie is 'n ongelooflike program en dit verander lewens. Hierdie is 'n geleentheid wat op jou pad gekom het. Ek sê, ons het dit nie verniet gesien nie. Ons is almal hier want ons wil 'n verskil maak in ons lewens, ons familie se lewens. Ek hoop julle almal begin sommer vanaand. Oh, dankie, Riana, baie baie dankie. Dankie, Renet. Dankie vir die voorreg dat jy met ons kom deel het vanaand en jou storie met ons gedeel het. En ek weet sommer jou besigheid gaan net groei van krag tot krag en jy gaan net sterker en sterker word en al daai doelwitte van jou bereik. Baie dankie, Renet. Okay, julle, so boek daai Wi-Fi of daai video call saam met jou bemarker en 'n laaste ding gou. Veg vir daai droom wat in jou hart is. Baie van ons begin hierdie bloot net omdat ons wil wegkom van finansiële stres af, want wat as jy in finansiële stres is, dan droom jy nie meer nie. Vra vir my, ek was vir 10 jaar lank daar. Jy kan dit nie bekostig om te droom nie. So jy het heeltemal afgeleer om te droom. Jy het nie 'n bucket list nie, want jy kan nie 'n bucket list bekostig nie. Maar as ons nie gaan veg vir daai droom nie, en dis vir my, my droom was ook net, en ek dink Riana het omtrent dieselfde gesê, ek wou net daar wees vir my gesin en ek wou net versorg en ek wou rekeninge betaal en ek wou ophou stres oor maandeindes, en dit was my eerste doelwit. Maar van daar af het ek toe weer begin droom en ek wil 'n vakansie kan bekostig en ek wil stukkende goed regmaak en ek wil allerlei goed doen vir my familie. So wat is jou droom? Wat is jou droom? En ek wil jou vanaand vra, veg vir daai droom. Moenie dat die tyd verbygaan en voor jy jou oë uitvee, dan is die tyd verby en ek is nou op pad om my ma ouer te huis toe te vat vir die eerste keer van die 1 Augustus af en dis vir my eintlik so hartseer, want sy het nog haar eie huisie gehad tot nou toe, maar nou is sy te swak en sy gaan nou ouer te huis toe. En ek sê vir die kinders, hoorie, dit tref my baie hard, want ek gaan ook daar kom. En dit gaan vinnig verby. Nou voor jy ouer te huis toe gaan, veg vir jou droom. Moenie dat dit te laat wees nie. So dat hy julle boek daai Wi-Fi call. Ek hoop ek sien vir julle almal binnekort binne in ons aanlyn klaskamer saam met ons en sien julle in die webinars en dat julle saam met ons kom kuier en dan kom skryf julle ook daar in die klaskamer. Dit sal so lekker wees om julle te sien. Mag julle 'n heerlike aand hê en baie baie dankie vir julle tyd en tonne liefde vir julle en lekker slaap.